Vandag kom ons in hierdie ruimte bymekaar rondom hierdie jong boom om Stefanus Petrus Naudé, ons geliefde Vaan, te onthou en te eer. Rou is nooit vir twee mense dieselfde nie. Elkeen dra verlies op sy eie manier en op ons eie tyd binne die unieke verhaal van die verhouding wat ons gehad het met die mens wat ons verloor het. Sommige mense kan naby aan ons rou staan en ander vind dit regtig moeilik en staan verder. Een deel van die reis is om te leer hoe om deur daardie ruimte en plekke te beweeg met genade, sonder om te verwag dat almal die diepte van ons verlies sal verstaan. Vaan se lewe is en was 'n lewe van moed, veerkragtigheid, humor, diensbaarheid en liefde. Hy is nooit deur polio, siekte, swaar kry of enigiets gedefinieer nie. Hy het aangehou beweeg, aangehou bydra, aangehou om te gee en aangehou staan vir menswaardigheid in sy werk, in sy verhoudings en op die manier waarop hy geleef het. Hy was waarlik 'n voorbeeld. Hierdie boom en bome is daarom meer as simbole. Dit is 'n lewende nalatenskap. Sy wortels herinner ons aan die diep spore wat Vaan getrap het in so baie mense se lewens. Sy stam spreek van krag en sy takke reik uit soos Vaan se lewe uitgereik het na gemeenskappe, na vriendskap, na geregtigheid en na die liefde vir die natuur. In ons rou gaan ons nie net aan nie. Want wanneer ons liefgehad het, is dit moeilik om sommer net daardeur te beweeg. Ons kan nie oor dit gaan nie, ons kan nie onder dit gaan nie. Ons moet deur dit gaan en dit hou nooit op nie. Die reis van rou verander gedaante gedurig. Maar wanneer jy iemand lief het, kan jy nie vergeet van daai persoon nie. Hulle bly deel van jou lewe vir altyd. En die hartseer en die diep rou en eensaamheid kom met tye oorweldigend oor. Wat belangrik is, is om ruimte te skep daarvoor en vir mekaar en om te bly praat oor Vaan. Ons hou vas aan die herinneringe en die lewende stories, die lag, deur sy waardes, deur te onthou wat hy vertel het, deur sy grappies en deur die liefde wat nie deur die dood ophou bestaan nie. Mag hierdie bome groei as 'n teken van realistiese hoop. Nie hoop van verlies ontken nie, maar hoop wat sê liefde het steeds werk om in ons te doen. Hoop wat ons help om vorentoe te leef met betekenis, sagtheid en selfs met lewenslus, want dit is wat Vaan sou wou hê. Vaan se aardse lewe het tot 'n einde gekom, maar sy teenwoordigheid leef voort in die herinnering, in die stories en deur die ryk lewe wat hy gevoer het vir so lank. Mag hierdie boom staan as 'n seën, gewortel in liefde, groeiend deur rou en altyd reikend na lewe. Rus sag, geliefde Vaan, en Salome, mag hierdie dag saam met jou vriende en ons almal jou dra deur moeilike tye en weet altyd dat ons daar is vir jou. Jy hoef nie 'n gesig op te sit nie. Jy hoef nie te maak asof alles oukei is nie. Die sagtheid van ons liefde sal jou dra vir so lank as wat dit nodig is. Baie liefde, Linda, en sterkte en geniet die dag saam. I salute you, Vaan.